Goeiedag, ons is 'n gedeelte 35 of Parashah 35 wat sy naam is Naso, wat beteken om te neem. En hierdie week se gedeeltes wat ons saam bestudeer is in die Torah, die eerste 5 boeke of die Pentateeg, Numeri 4 vers 21 tot Numeri 7 vers 89. Dan in die profete gedeelte ook genoem in Hebreeus Haftarah, Rigters 13 vers 2 tot Rigters 13 vers 25. En dan in die Parashah of die Nuwe Testament Handelinge 21 vers 17 tot 32 en Johannes 7 vers 53 tot 8 Johannes 8 vers 11 en Lukas 1 vers 11 tot 20. Die tweede gedeelte uit die boek Numeri en die 35ste gedeelte uit die Torah word Naso genoem. Dit kom uit Numeri 4 vers 22 waar daar staan: neem die volle getal op ook van die seuns van Gerson volgens hulle families, volgens hulle geslagte. Nou verlede week se Torah gedeelte was Bamidbar wat beteken in die woestyn en daar het ons gesien dat daar's 3 geslagte van die stam van Levi wat die werk by die tabernakel verrig het. Van die 3 geslagte van die Leviete was die Kehatite die prominentste, want hulle was verantwoordelik vir die dra van die instrumente in die tabernakel en ook omdat Aaron en sy seuns die leiers van die priesters was. Dis net uit Aaron se nageslag wat die priesters volg. Let wel, om te kan dien, moes 'n Leviet egter tussen 30 en 50 jaar oud wees. Dan was daar ook 'n addisionele sensus geneem waarin 2750 Kohatite in die aanmerking gekom het vir hulle dienswerk. Die Torah gedeelte van hierdie week begin met die feit dat Abba Vader vir Moses gesê het om ook alle gekwalifiseerde mans van die 2 ander geslagte, die Gersoniete en die Meratite, te tel, wat verantwoordelik sou wees vir die instandhouding van die verskywing van die tabernakelstruktuur tydens die woestynreis. En die addisionele sensus het getoon dat daar 2630 manne van Gerson was wat na die geweefde materiaal van die tabernakel sou omsien. Dit wil sê die gordyne, die dakbedekkings, die muur behangsels ensovoorts. En 3200 van Merari wat die houtraamwerk sowel as die binnenhof poste en sy voetstukke versorg en gedra het. In totaal was daar 8580 leviete wat onder direkte toesig van Aaron en sy seun Itamar was. Toe het Moses die Israeliete opdrag gegee om almal wat ritueel onrein was uit die kamp te verwyder. Dit sluit in almal wat deur tasarat of melaatsheid geteister was, ook almal wat 'n probleem of 'n issue gehad het en diegene wat in kontak gekom het met 'n lijk. Daarbenewens is die kinders van Israel beveel om hulle sondes te bely, om diegene wat hulle benadeel het te vergoed en skuldoffers te bring. En dan gaan die gedeelte of die parashah voort met 'n spesiale instruksie aangaande 'n vermeende vrou wat vir ontrouheid getoets kan word deur 'n ritueel. En dit word gevolg deur instruksies vir 'n Nazareer gelofte of 'n spesiale toewydingsgelofte wat deur iemand gemaak is vir 'n spesifieke tydperk. En gedurende hierdie afsonderingstydperk moet die Nazareer nie alkohol of druiweprodukte verbruik nie. Hulle moet hulle hare nie sny nie en mag nie naby 'n lijk kom nie. Dit was die 4 dinge. Dan aan die einde van hierdie gelofte periode moes die Nazareer offers na die tabernakel toe bring. Dan aan die einde van hierdie gedeelte of parasha leer Abba Vader vir Moses om vir Aaron en sy seuns 'n spesiale drievoudige seën uit te spreek. 'n Priesterlike seën wanneer hulle die kinders van Israel seën. Dan eindig die gedeelte of parasha met 'n lys geskenke wat die leiers van die 12 stamme gegee het tydens die inwyding van die altaar by die tabernakel. So, in 'n opsomming, in die totaal, in die Torah gedeelte of parashah vir die week, saam sien ons, Numeri 4 vers 21, tel die Gersoniete, getel die stam van Gerson, dan Numeri 4 vers 34, tel die Kehatite, en dan Numeri 5 vers 1,
bevel om al die onreines buite kan die laar af te sonder. Vers 5, wette oor die teruggawe om ontevredenheid, ontvreemde goed, die teruggawe van ontvreemde goed. En dan nummer 5 vers 11, wat die wet oor jaloersheid. Nummer 6 vers 1, wet oor die Nazareer gelofte. Vers 22, die priesterlike seën. En dan nummer 7 vers 1, die offerandes van die 12 stam owerstes. Die gedeelte in die Haftara, of die profete wat in hierdie week saam bestudeer word, sien ons behels Rigters 13 vers 2 die geboorte van Samson, 'n Nazareer. Dan die gedeelte in die Nuwe Testament of die Parashah wat ons ook saam bestudeer hierdie week is in Handelinge 21 vers 17 die duisende Jode wat gelowig geword het. En dan Johannes 8 vers 1 die oorspelige vrou. En ons gaan hierdie week se Parashah of gedeelte begin met die baie interessante gelofte wat jy kan maak aan Abba Vader. Ja, Abba Vader sê vir Moses om vir die kinders van Israel te sê in Numeri 6 vers 2 tot 8 as 'n man of 'n vrou 'n besonderse gelofte aflê. Die gelofte van 'n Nazareer, om hom aan Jotaiwawai te wy, moet hy hom van wyn en sterk drank onthou. Wyn as syn en as syn van sterk drank mag hy nie drink nie. Ja, geen druiwesap mag hy drink nie en geen vars of uitgedroogde druiwe eet nie. Met ander woorde ook nie eens rosyntjies nie. Al die dae van sy Nazareerskap mag hy niks eet van alles wat aan die wynstok ook gemaak is nie. Selfs nie van die pitte en doppe nie. Al die dae van die gelofte van sy Nazareerskap mag hy geen skeermes oor sy hoof, daar mag geen skeermes oor sy hoof gaan nie, totdat die dae om is dat hy hom aan die Here toewy, wat hy heilig, moet hy heilig wees, hy moet die hare van sy hoof vry laat groei. Al die dae dat hy hom aan Jotaiwawai gewy het, mag hy nie by 'n dooie kom nie. Aan sy vader of sy moeder, aan sy broer of sy suster, aan hulle mag hy hom nie verontreinig as hulle dood is nie, want die wyding van sy God is op sy hoof. Al die dae van sy Nazareerskap is hy heilig aan Jotaiwawai. So hierdie spesiale gelofte om 'n Nazareer te wees, beteken nie jy kom van die dorp Nazaret nie of jy verteenwoordig Nazaret nie. So wat is 'n Nazareer? In Hebreeus, Nazir beteken separate or devoted one or consecrated one. 'N Nazareer is iemand wat 'n gelofte of 'n wel met Abba Vader sluit. En Abba Vader sê, 'n man of 'n vrou kan hierdie gelofte met hom sluit. Nazareer beteken afgesonder. In Hebreeus, kadosh, holy. Met ander woorde, jy leef afgesonder vir Abba Vader. Hierdie Nazareer gelofte is 'n persoonlike gelofte of 'n wel tussen jou en Abba waar jy afgesonder is van Abba Vader om 100% bruikbaar te kan wees vir dit wat Abba Vader jou voor geroep het. Onder andere weet ons Samson en Johannes die Doper was Nazareers, maar hulle was anders want hulle was van geboorte tot hulle gesterf het afgesonder as 'n Nazareer. Dit was nie soos ander vir slegs net 'n tydperk van 30, 60 of 100 dae nie. Hoekom? Want dit was Abba Vader se droom en roeping vir Samson en Johannes die Doper. En die vraag is, wat as Abba Vader my en jou geroep het om so Samson 'n Nazareer te wees vir jou leeftyd? Sou jy dit aanvaar het? Of sou jy gerebelleer het? So wat is hierdie gelofte of wel van 'n Nazareer presies? Die eerste ding van 'n Nazareer is hy mag glad nie wyn drink nie en mag niks eet van die wingerdstok nie, nie druiwe nie, nie die velletjies nie, of die pitte ook nie rosyntjies nie. Niks wat van die wingerdstok kom nie. Hoekom? Gaan dit regtig enig verskil maak aan my heiligheid as ek 'n druiwe pit eet? Ons gaan kyk hierna. Die tweede ding van 'n Nazareer is hy mag nie sy hare skeer nie. Hy mag nie dat 'n skeermes naby sy kop kom nie. Ons gaan ook daarna kyk wat gebeur in die gees en hoekom 'n Nazareer sy hare 'n teken was van die salwing wat van Abba Vader afgekom het. In Rigters 16 vers 13 vra Delila vir Samson, "Vertel my waarmee jy gebind kan word." En hy antwoord haar, "As jy die 7 haarvleksels van my hoof met die weefsel saamvleg." Samson se bron van krag was die 7 haarvleksels op sy kop. Dit was Abba Vader se salwing op hom. So miskien was Samson se krag nooit in sy spiere nie,
maar in die salwing op sy lewe. Wat is salwing nou weer? Abba Vader se teenwoordigheid in jou lewe. Jy sien, die eerste ding wat die vyand by my en jou wil kom steel, is die salwing wat Abba Vader vir ons lewens het. Ja, die vyand wil die droom of die roeping wat Abba Vader vir jou het kom steel. En een van die maniere hoe hy dit vandag doen, is deur Abba Vader se genade goedkoop te maak. Hoe doen hy dit? Hoe maak hy Abba Vader se genade goedkoop? Om te sê, deur die prys wat Yeshua betaal het, kan jy nou maar die Ou Testament uit die woord uitskeer. En Yeshua het Abba Vader se instruksies kom verander. Dink daaroor. As dit so is, as Abba Vader sy instruksies kom wegvat het, watter een het hy kom wegvat? Mag ek en jy nou maar egbreek? Mag ons steel? Jy sien, wanneer ek my hart vir Yeshua gee as my verlosser en saligmaker, en dink ek kan nou maar lewe soos wat ek wil, dan verstaan ek nie verbond nie. En dit is waar goedkoop genade sy klauwe indruk in die kerk en mense kom vernietig. En so baie keer kan mense nie daaruit kom nie, want hulle het 'n verwronge prentjie, 'n onkundige prentjie van verbond. Dis soos om voor die kansel te staan en 'n belofte aan mekaar te maak, waar jy vir mekaar sê, voor Abba Vader en sy gemeente beloof ek liefde en trou vir altyd in alle omstandighede aan my huweliksmaat. Jy het saam met die amazing bruilof, jy het saam met die amazing bruilofsdag, maar die volgende dag besluit jou bruid, sy gaan die aand saam met 'n ander man uit, want sy het hom ontmoet op die bruilofmaal en wil hom graag so 'n bietjie beter leer ken. Dink daaroor. Is daar 'n bruidegom wat dit sal aanvaar? Nee. So waarom dan verwag ons dat Yeshua dit moet aanvaar? Want dit is wat ons doen. Want dis van Yeshua, ek gee my lewe vir u, maar Vrydag aand bly ek by die huis, want ek wil net bly u by die huis, want ek wil net iemand anders beter gaan leer ken en ek wil net so 'n bietjie ander dinge gaan uittoets. En so vergeet jy van loyaliteit, gehoorsaamheid en verbond. En is hier waar die wiele dan afkom, want die vyand steel, slag en verwoes. En is hier waar ons nie kan verstaan hoekom dinge verkeerd loop nie, want ons kan nie sien dat ons die deur vir die vyand oopmaak nie. Ons dink dat toe Yeshua vir ons kom sterf het, kan ons net ons hand opsteek en alles is reg, weens Abba Vader se genade. En dit is nie die waarheid nie. Ek en jy as Yeshua se bruid, het 'n verantwoordelikheid. Ons bruidegom Yeshua is 'n God van verbond en Yeshua is bitter ernstig oor sy verbondsbruid. Hy kom haal sy bruid sonder gebrek of vlek, nie 'n slet nie. Hy kom nie 'n prostituut haal wat lou warm is en wat flirt en deure oopmaak vir die vyand nie, wat meng met heidense praktyke nie. En ons moet dit verstaan, want dit is waar Shema leefstyl of gehoorsaamheid inkom. En dit is wat Abba Vader se verbond vir ons sê, dat wanneer jy in verbond is, verander jou lewe. Net so die dag toe jou bruid voor die kansel gestaan het en ja gesê het, het haar lewe verander. Sy was nie meer enkel lopend en beskikbaar vir ander nie. Sy is in verbond met jou en het nie ander deure oopgelos vir ander nie. So, hoe kan ons dink dat ons met die skepper van die heelal 'n intieme verhouding kan ingaan, maar ons kan nog beskikbaar wees vir die wêreld? Dit is nie Yeshua se verbond nie, dis nie waaroor hy ten duurste betaal het met sy lewe nie. Toe ek en my vrou in verbond ingegaan het met mekaar, het ons albei begin uitvind, waarvan hou elkeen? My vrou koop en maak kos waarvan ons albei hou. Sy koop en maak nie kos waarvan ek nie hou nie en hoop dat ek oor dit sal kom nie. Nee, dis liefde wat vir my en haar motiveer om alles wat ons doen vir mekaar te doen tot die beste van ons vermoëns en dit wat elkeen behaag. Die derde ding wat 'n Nazareer nie mag doen in hierdie spesiale, besondere gelofte wat hy aflê, is hy mag nie naby 'n dooie ding gekom het nie. Nie 'n dooie dier of 'n mense lyk nie. Nie eers by 'n familielid nie. As iemand per ongeluk naby 'n Nazareer dood gegaan het, moes hy al sy hare afskeer en weer van voor af die gelofte aflê. So voor ons verder kyk, was Yeshua 'n Nazareer? Yeshua het van Nazareth afgekom, maar hy was nie 'n Nazareer nie. Nee, Yeshua het nie wyn gedrink nie,
maar ons weet, toe hy die nagmaal ingestel het, het hy druiwesap gebruik om het in te stel. Was nie wyn nie. Yeshua het ook 'n dogtertjie se hand gevat wat dood was. Dit was alles bewyse dat hy nie in Nazareer was, soos Simson en Johannes die Doper vir sy hele lewe op aarde nie. Hy kon egter in Nazareer gelofte gemaak het vir 'n bepaalde tyd, maar omdat dit was nie nodig vir Yeshua om 'n gelofte af te lê nie. Hy was sonder sonde en hy is ons verlosser. Hy is ons verlosser. Hy het gekom om mense vry te maak en het Abba Vader se droom, se wil vir sy lewe geleef. Hy was heilig en hy was afgesonder vir holy purpose, vir heilige gebruik vir Abba Vader. So hoekom sal iemand hierdie 3-punt Nazareer gelofte wil aflê? Met hierdie vreemde maar tog spesifieke beperkings. Wat as Abba Vader ons die rede leer in hierdie amazing spesifieke beperkings? Kom ons ponder daaroor. Iemand wat 'n Nazareer gelofte maak, mag nie wyn drink nie en mag niks eet van die wingerdstok nie. Mag nie hare sny nie en mag ook nie naby dooie lyke kom nie. Vir wie anders gee Abba Vader ook beperkings of instruksies oor hierdie drie goed? Abba Vader se woord is amazing en roep my en jou as heilige priesterdom. So om oor te ponder, vir wie anders gee Abba Vader ook beperkings of instruksies oor hierdie drie goed? In 1 Petrus 2 vers 9 staan daar, maar julle is uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis het geroep het tot sy wonderbare lig. Is dit nie net amazing nie? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, koning van my hart, ek loof en prys U. Vader, kom was my met die waterbad van U woord en kom leef U droom deur my. Vader, leer my die diepte van U verbond. Leer my en was my as Yeshua se bruid, want dis wat ek wil wees met my hele hart. Leer my meer en meer van U geheimenisse. En dankie vir U vars manna. Meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseeg se naam, die seun van Jotai Wawai. Amen. Shalom.